Hallo, ek's Kara. Touwtrek is net 'n seunsport nie, maar ook 'n meisiesport. Dis 'n ongelooflike lekker sport. Veral die naweke as ons op kompetisies gaan, mekaar beter leer ken en net onsself geniet. Ek is Etienne en touwtrek is soos 'n baie harde sport en jy leer nogals baie uit dit uit. En dis goeie fisiese vaksheid ook en dit help jou ook met jou raakte of enige ander sport dat jy wil doen. You know.